Weer eens baie welkom, baie dankie dat u ingeskakel het. Nou ek glo dat dit soos gewoonlik baie goed gaan met u, dat die waarheid van die woord van God steeds vir u van kardinale belang is. Nou daar's baie misleiding in ons dag, in ons kerke, en ek gesels vandag oor die vreemde manifestasie van fire tunnels. Nou ek glo by baie van u is hierdie ritueel bekend aan u, wat plaasvind in veral ons charismatiese kerke, en het natuurlik sy oorsprong in Bethel Church, Redding, Californië. Nou, ons gaan vandag kyk na die oorsprong, die gevolge en die dilemma's wat ons het met hierdie ritueel, en dis baie misleidend. Nou die belangrike vraag is, kom dit uit die skrif uit, is dit in die Bybel gefundeer, is daar enige fundament in die skrif wat vir ons leer dat hierdie ritueel toegepas kan word, en natuurlik gaan jy geen skrifgedeelte vind nie. Nou ek gaan vandag vir jou 'n video of 2 speel, ons gaan kyk wat hierdie mense doen en toepas, en ons moet dit alles beoordeel in die lig van die skrif. Ek gaan nou dadelik begin met 'n video van John MacArthur, waar hy natuurlik sy verduideliking gee oor hierdie soort van manifestasies, nie net fire tunnels nie, maar enige manifestasie wat ongekend is in die skrif, toegepas word in ons kerke, dat dit nie daar behoort te wees nie. Nou kom ons gaan luister wat sê hy. It's not where false teachers reside. Reformed theology, sound doctrine, faithful biblical exposition among the long line of godly men is not a place for false teachers. It's not where frauds go. It's not where greedy deceivers end up. It's not where you find liars and those who misrepresent the truth. You're not going to go to a association of Reformed churches, those who believe the doctrines of the Reformation that take us back to the doctrines of the New Testament, and find false miracles, false visions, false prophecies, false anointings, bizarre, mindless pandemonium breaking out. You're not going to find people shaking and babbling and rolling over and falling down and saying bizarre things about the Holy Spirit. That's not going to happen in that environment. Nou ja, dit wat John MacArthur sê is baie waar, dit behoort in geen Bybelgefundeerde kerk plaas te vind nie, want dit kom nie in die skrif voor nie. En daarom is dit belangrik dat ons hou by die skrif, wat sê die woord van die Here, het Jesus dit geleer, het die apostels dit geleer, dan is die antwoord baie duidelik nee. Nou ek wil begin deur te sê, fire tunnels are not in the Bible. En ons gaan kyk hoekom dit in die Bybel is nie, ons gaan kyk hoe onskriftelijk hierdie ritueel is, as jy het 'n ritueel of 'n leerstelling wil noem, en kom ons gaan kyk na die oorsprong hiervan. Nou die oorsprong van hierdie dwaling is in Bethel Church, Redding, Californië. They have a very peculiar ritual known as fire tunnel or tunnel of fire. You may come across either wording. In a nutshell, people who are deemed more mature in the faith form 2 lines, a human tunnel. Hulle staan reg oor mekaar, hulle hou hande vas, en dan sal mense wat nou nie so volgroeid in die geloof is nie, nou deur hierdie tunnel stap. And that novices are made to go through, so that those forming the tunnel may lay hands on them and transfer into them the same anointing that they supposedly carry. It's very common to see people display strange physical manifestations during these events, which may include appearing drunk, laughing, being slain in the spirit, jerking or shaking. So hierdie soort van manifestasies vind gewoonlik dan ook plaas by hierdie fire tunnel. En dis baie ernstig, en dan moet ons gaan kyk, it is important to note that no scriptural support or precedent can be found for this practice. As enige iemand 'n skrifgedeelte kan vind waar hierdie goed toegepas was, wys dit vir my asseblief. Dit staan nie in die woord van die Here nie, en as dit nie in die woord van God voorkom nie, dan vermy ons hierdie soort van goed. Maar baie mense wil dit nie glo nie, hulle glo dis 'n new anointing, dat God nuwe dinge doen, dat daar iets bygevoeg word in die skrif, dat daar nuwe openbarings kan wees. Dit kom nie in die skrif voor nie. Maar kom ons gaan kyk na die dilemma wat ons het, en die gevolge van so 'n soort van praktyk wat ons kerke plaasvind. Nou die eerste een is physical and emotional chaos. The experience can become chaotic, with participants falling, shaking or jerking
which can lead to physical injuries. Nou, dit het ons baie gesien, veral in slain in the spirit, dat mense val en seer kry, en dit het al gebeur, en ek gaan later op 'n stadium so 'n video vir julle wys. Maar die tweede punt wat ons bespreek hier is psychological vulnerability. The intense high pressure environment, sometimes described as a transfer of anointing, can make participants vulnerable to manipulation or traumatic experiences. En dit is goed wat werklik plaasvind. Dis nie maar net 'n mite hierdie nie. The lack of biblical precedent. Many argue that these practices, often associated with Bethel Church in Redding, California, are not supported by Scripture, focusing instead on emotional experiences rather than the fruits of the Spirit. En die laaste ding wat ek wil noem is focus on manifestations. So hierdie mense fokus op manifestasies, eerder as die vrug van die Gees of die skrif. The emphasis on dramatic physical manifestations such as drunkenness, laughing, falling can distract from orthodox Christian teachings. En dis baie ernstig. Ons moet hou by die skrif en dis baie, baie belangrik. Nou ja, hier kan jy sien, dis 'n fire tunnel en hierdie persoon lag. Dis natuurlik die laughing in the spirit. En so gaan hy deur hierdie tunnel en daar word hande op hom gelê. Nou hierdie soort van manifestasies word nie in die skrif gevind nie. Nie in die Nuwe Testamentiese gemeentes nie, dis baie duidelik. So kom ek speel vir julle dadelik 'n videoklip van een van hierdie fire tunnels. Dis baie, let op hoe hierdie mense ruk en skud, en dit laat my baie dink aan die chakras van die Kundalini, mense wat so ruk en skud. Kom ons gaan kyk daarna. Nou ja, daar het jy gesien hoe daai mense ruk en skud en lag en sommige van hulle word geslein in die spirit en die vraag wat ons moet vra, is dit werklik skriftuurlik? Want hierdie soort van goed vind nie in die skrif plaas nie, maar hierdie mense glo dat hulle wel iets ontvang. Dis hulle geloof, hulle glo hulle gaan iets ontvang, hulle gaan een of ander ondervinding ondervind en dit kan dalk die Kundalini spirit wees waarmee hulle doen kan hê. En ons het dit in baie kerke al gesien gebeur en die gevaar bestaan dat dit werklik emosionele skade kan doen aan jou lewe, aan jou geestelike lewe en dan mag valse geeste in jou oorgetransfer word, wat natuurlik deur die handoplegging kom soos hierdie mense dit doen. Nou ek het in 'n tyd gelede 'n video gedoen oor die Miracle Pool Deception van Prophet van Rensburg. Nou hy is daar in die Noordwes gewees, hy is nie meer met ons nie, maar kom ons gaan kyk na daardie skets en dan gaan ek 'n video speel vir julle. Nou hier kan jy duidelik sien dat dit 'n fire tunnel is, hulle lê hande op hierdie mense. Nou hier sal hulle deur die Miracle Pool geloop en dan het hulle natuurlik nou hierdie handoplegging ontvang in die fire tunnel. En nou gaan ek vir julle wys waar 'n persoon uit 'n rolstoel deur hierdie fire tunnel gekom het, deur hierdie Miracle Pool, en dat hy nou uit die rolstoel opgestaan het, het hom gehelp om op te staan. Maar jy moet onthou, baie van hierdie mense wat in rolstoele is vasgekluister as gevolg van 'n verlam, of die gebrek is van so aard, hy kan nie loop nie. Dan is daar baie van die mense wat in 'n rolstoel is, en as gevolg van die ongemaklikheid om te kan loop, sit hy eerder in 'n rolstoel, maar hy kan tog loop as hy wil, en u gaan dit nou sien. Maar hierdie mense dink dat daar genesing gekom het deur hierdie fire tunnel, deur hierdie Miracle Pool, en dit is nie wat altyd die geval is nie. Kom ons gaan kyk.
Let those people get up and walk. Let them get out and walk. Let them get out and walk. Let them get out and walk. Nou ja, daar kan jy sien dat hy baie ongemaklik loop. Nou wil ek die vraag vra, as Jesus jou genees, doen hy 'n halwe werk? Kan hy loop hy nog krippel of half mank? God doen nie halwe werk nie. As God jou genees, dan genees hy jou volkome. En die bewys is in die skrifte. Soos die man wat natuurlik deur Petrus genees was, en hy het opgespring, sy enkels het sterk geword, en hy het gejubel en gespring. Lyk dit of hierdie man daardie ervaring gehad het? Nee, hy was maar net een van die wat nog kon loop. As gevolg van ongemak het hy in 'n rolstoel gebly. Nou, dis baie ernstig, ons moet gaan kyk of hierdie skriftuurlik is. Dit is absoluut nie, en daarom is daar baie wolf- en skaapklere wat baie mense mislei. En dit is 'n baie ernstige saak. So ons moet gaan kyk wat die woord leer, ons moet gaan kyk, daar's baie mense wat die skrifte nie ken nie, hulle verstaan nie die woord van God nie, en dink dat hierdie goed natuurlik toegepas kan word, omdat dit vandag toegepas word in sommige van hierdie charismatiese kerke, en dit is absoluut onskriftuurlik. Nou ja, ek gaan sommer dadelik afsluit. Hierdie fire tunnel gedagte, dit is 'n onbybelse praktyk, en dit is baie skadelik wat in die liggaam van Christus toegepas word. Baie kinders van die Here word mislei deur en kry baie skade in hulle geestelike lewe. As daar niks met hulle gebeur nie, dan dink hulle, maar my geloof is nie sterk genoeg nie, of iets, die Here stel nie in my belang nie. Maar God werk soos hy wil, maar die Here sal nooit iets doen buite kan die skrif nie. En daarom moet ons hierdie soort van praktyke, soort van rituele vermy. Ons moet die Here altyd in sy woord raadpleeg, en ons sal altyd sien dat God werk nooit buite die skrif nie. So dis baie belangrik dat ons sal kennis neem van hierdie soort van praktyke wat in die kerke plaasvind, en dis baie ernstig. En mag die Here ons lei deur sy gees, die gees van die waarheid, en dat ons altyd na die waarheid sal soek. Hy sal ons vrymaak, maar ons moet dit in die waarheid bly. Tot 'n volgende keer wanneer ons weer gesels. Totsiens.